Ons kombi lewe. Ons huis op wiele. Die see roep ons, ons hart se spieële. Van 'n Langebaan tot Mosselbaai is somer, dis vry. Dis ons allebei. Hi. Hallo kombinasie. En welkom by hierdie week se episode van Tas op Wiele. Yes. Ons het hierdie week het ons min om te deel, maar ons gaan dit nog steeds deel. Min maar is in. Ja. So kom ons vat julle saam. Ons was 'n bietjie Franschhoek toe. Ons het daar lekker by 'n markie gesit, lekker daar rondgeloop en ons het 'n lekker POP vir die aand gekry. Ja, hulle het vir ons subscriber het vir ons geoffer. Sy wil nie haar naam genoem nie. Sy wil graag anoniem bly. Ons waardeer jou en Jy weet wie jy is. Ja, ons het op 'n lieflike erf geparkeer met 'n mooi uitsig van die berge en die markie geniet. Ja, ons wys gou, volg ons gou, dan vat ons julle saam. Hier gat ons. Okay, julle, die week se vlog, goeie dag kombinasie. Hi. Ons begin hier by die petrolstasie alweer. Ons wil vir Melanie van 'n Westhuizen baie dankie sê. Sy het vir ons R250 se petrol geborg. Ons waardeer dit verskriklik. Waardeer dit baie, dankie. En ons gaan dit nou in die kombi gooi by daai pomp. En ons gaan daarmee Franschhoek toe gaan vir die naweek. Ons is genooi deur 'n Sabie, een van ons subscribers, om daar te gaan markie rondloop en dan daaroor nou ons sal vir julle lekker footage wys. Ja, so ons het 'n Parkham property gekry. Hulle het ons genooi. Ons is so dankbaar. Kyk hoeveel petrol ons in hierdie bus kry. Hier gaan ons. Mornings, mornings. Ek dink die bus is amper vol. Ek wil R250 hê. Maar sal jy net tot by die eerste kliek gaan as hy vol is, asseblief? Baie baie dankie. Hier gaan ons. Kyk, kyk daar julle, kyk daar. So op R243 toe loop die tank oor. Eerste klik. Kyk op Pila. Lekker. Sê hallo, Pila. Okay, so Michelle is gou in die winkel in en ons vat julle verder op die pad, kyk of daar iets is om te sien en baie dankie weer eens. Melanie van der Westhuizen, pragtige wêreld van Velddrif. Ons waardeer jou en ja, jou 250 het basies toe net mooi in hy boonste stukkie gepas. Sien julle nou op die pad. Nou ek wil weer vir julle verduidelik. Ons moet die GPS altyd zero nadat ons die tank vol gemaak het. Want dis hoe ons weet hoeveel kilos ons kan gaan. Nee, Net so. kyk hier, jou analog skerm. Hy blits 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 nog so op die screen. Reset maximum speed. Yes. Och, ek kan nie onthou hoe hierdie ding werk hier. Reset trip. Trip, yes. En daar is hy, 0 0 0 0. Okay, hier begin ons weer vir die volgende 300 kilos. Kom ons gaan. Hi. Ons is op pad Franschhoek toe. Julle wil nie eers sien hoe bou hulle malls en komplekse. Dis die eerste keer in hoe lank het ons hier deur ry? 4, nee, 2 maande, 3 maande. Ja, dit kan al langer actually wees, hoor. Maar ja, ons is excited. Ons ontmoet die vriendin by 'n markie en dan gaan ons gaan vir julle 'n bietjie daar wys wat aangaan. Bietjie rondloop. Yes. Maar hierdie pad wat ons ry, het baie baie mense al geëis. Hierdie is die pad van die dood, noem hulle dit. Ek beloof jou, hier's regtig baie mense dood. Ek was 'n tronkbewaarder in 1995, met 'n ster en hier's baie mense op hierdie pad dood. Maar wat nou interessant is, hulle bou soveel malls in die Paarl. Die Paarl moet nou genoem word Malldorp. Ja, want hier was op 'n tyd net een, nou is hier al 1, 2. Ah, so dis Paarl Mall, daai Octonos Center, daai een daar by Pandas, 3, 4, 5. Daar's al 5 malls nou in die tydspan van die jaar. Ja, so as jy baie geld het, die Paarl is die plek waar die ryk mens bly En shop. en shop. En hulle bou vir jou elke jaar 'n nuwe mall. Dan kan jy bietjie in die nuwe mall gaan rondloop. So hulle verkoop wingerde, hulle bou in die stad en 'n mall. Ja. So moenie worry nie as jy nie nou plek in die dorp kry nie, want die mall maak die plek vol. Jy gaan plek in die Paarl kry, miskien in die volgende 20 jaar, maar dan gaan 'n mall wees vir jou. Moenie worry, jy sal nie uit malls uit hardloop nie. Nee, nooit nie. So ons sien julle, ek gaan dalk vir julle 'n bietjie road shots wys en dan sien ek julle. Op koers in my hart puls 'n drang om altyd die wind van die oop pad te vang. Kombi op koers, in my brein skree stem wat die heeltyd swerf waar die horison wen. Lynsnyer, troubadour, teerpad, vaarder. Die prys van tradisie is te dik vir 'n daalder. Kombi op koers, Vlamme van vreug, kombi op koers, lig bly ons streef. Kombi op koers, Klank van sang, kombi op koers, koers van belang. Hi. So soos julle kan sien, is ons in Franschhoek. Ons is hier. Ons was so lank terug hier, nê. En dis Vila se heel eerste keer in Franschhoek. Sy was nog nooit hier nie. Ons 'n Goue kombi. Was 'n goue kombi daar. Die wil ek sien nie. Ons is op soek na die kerk. Hy is hier voorop links, so 100 meter op in die pad. Dan gaan ons stop en dan ontmoet ons die mense en dan gaan ons julle seker 'n bietjie van die parkie wys. Ag, die markie. As ons parkering kan kry. Ja, ons hoop is nie te roffie. Die hele wêreld is altyd hier oor naweek, hè. Ek dink hulle Dis gee die markie, dink ek. Hulle gee R200 note weg hier. Kyk, daar is die markie. Hoop hulle gooi R200 note weg hier. So kry parkering in Franschhoek, Wen 'n prys. wen 'n prys. Okay. Kyk, daar's 'n park. Daar's 'n park. Ons het 'n goeie parkering gekry hier in die hoek van die kerk se parkeerarea. En ja, Vila is opgewonde. Sy is verskriklik opgewonde. Nou moet ek haar eers gou strek. Sy weet as die kombi stop, dan word daar uitgeklim. So ja, julle, die hele wêreld is hier. Hulle gee obviously daai R200 note iewers weg. So ons gaan gou 'n bietjie vir ons gaan vriende ontmoet wat ons op YouTube ontmoet het. Ons kan nie wag hier. En ja, dan vat ek julle verder. Ek en Michelle vat julle verder daar. Ek gaan dit nou vir julle wys. By in Franschhoek betaal jy R5 om te piepie, né? Nee. By is R5. Ja, sorry, maar ek kry net so veel. So in Franschhoek is dit nie R2 nie, dis R5. As jy ooit Franschhoek toe kom, bring R5 saam en moenie te veel water drink nie, want dit gaan jou geld kos. Exactly R5. But anyway, laat ek nou nie te veel moan daaroor nie. Ek gaan 'n boom soek. Miskien vra die kerk R2. Nee. Miskien subsidieer ek. Ek moet nou ophou spot, maar anyway. Ja. Kyk hierdie lekker kleurvolle bus. Kyk maar, is 'n boekwinkel. Ah ja, dis 'n boekwinkel, julle. Hulle het 'n boekwinkel gemaak daarvan. So hierso gaan jy in en hier's lekker baie dinge om te sien. So kom ons check 'n bietjie hoe dit lyk. Baie kos, baie Hogwarts Express. Ah Ek weet nie ja. of die mense op YouTube geweet het ek is 'n YouTube, ag, 'n Harry Potter nerd op skool het. Spesiaal is groot op Harry Potter. Ja. Okay, ons soek net gou die tafels, want dis waar die mense is wat ons moet kry. Okay, en ons hoor 'n band speel, so ons gaan na daai kant toe gaan. So hier's ek en Michelle, ons het veggie tacos gevat. Wat dink jy van die markie sover? Lyk lekker. Is jy happy? Happy, Geniet jy dit? Ja, dis lekker. Ek het 'n goeie tyd. Vila ook. Kyk, Vila is baie ander honde. Vila ruik en kyk rond en ja, ons gaan veggie tacos doen en dan het ons 'n baie mooi POP wat ek julle na sal vat. So ons gaan hierdie ding nou geniet. Ons het dit eers sonder die brandsous gevat, so ek gaan vir julle laat weet hoe dit smaak. Dit lyk lekker. Dit doen. Ja, hulle kan Julle, kyk hoe lê Vila. Julle, Vila geniet die vlog. Geniet jy nog? Ag, Ja? Ja, ek bly sê vlog. My brein is nie reg nie. Julle Pop, pop, poppelop, Jy is ons hart se klop. Pop, pop, poppeloppies. Pop, pop, poppelop, Jy is ons hart se klop. Pop, pop, poppeloppies. Jy is ons hart se klop. Hey, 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 hey. Julle, ek wil gou net vir julle wys waar ons vir die aand slaap. Kyk, daar is die Franschhoek pas. En julle, dis stunning. Hier loop 'n rivier hier onder. En kyk daar. Hoe mooi lyk dit hier. Ek kan nou nie vir julle die hoofhuis wys nie. Ek wil net die privacy respekteer, maar Ja, ek en Michelle is hier so in Franschhoek en ons is so dankbaar vir die geleentheid om hier te kan stop en ja, ek gaan vir julle 'n bietjie meer vertel later, maar kom ons gaan eers ietsie eet en 'n bietjie koffie drink en dan sien ons julle nou-nou weer. Julle, ons is in die kombi en ons het 'n fantastiese aand gehad. So lekker gekuier. Heerlikste slaaie en eksotiese kasies Ja, en, net soos 'n vingerete tipe, 'n lekker Ja, en daai lekker soet patat. En ja, julle, kyk daar, Vila is uit. Sy het maatjies gehad vanaand. Ons net respek te wys vir ons park on property, wou ons nou nie die huis en die perseel baie afneem nie. Nee, maar dis die mooiste aand. Dis actually lekker cool. Die sterre is mooi in die lug. So ons wil net vir julle daarom goeie nag sê hier van Tas op Wiele af. Ons gaan nou baie baie lekker slaap. Ja, ons het ons bed langer gemaak. O ja, julle, dis die eerste aand. Ja, maar die GoPro is nie so goed in die donker nie. Maar ons sal môreoggend weer vir julle wys. Ja, ons gaan vir julle die bed wys en hoe hy opvou en so aan. So ja, Nico het vir ons gaan vir julle wys hoe Nico die bed gebou het. En dan ja, ons is excited nou vir ons die Tetris te speel mee nie. Ja, ek en Michelle en Vila het 'n bietjie meer spasie. Nou kan ons lekker lank af lê. Ja. So baie dankie, kombinasie, en julle moet lekker slaap. Bye. Bye. Goeiemôre, kombinasie. Ek dink die nuwe bed slaap fantasties. Vila, wat dink jy? Hy slaap lekker, pappa. Nou daar hoor julle dit. Ja, dit was lekker om op hierdie bed te slaap. En ja, soos julle kan sien, ek het hom so gemaak. Daai deel skuif net in. En dan waar die rugkussing was, kom hy voor. En ja, daar is ons kombuis, alles bly dieselfde daar. En ja, ons sit en kyk hoe die son opkom hier uit die kombi. Daar sien julle die yard. So vandag, ons gaan dit rustig vat vanoggend. Ek gaan gou 'n lekker teetjie maak. Ietsie om te eet. Michelle het nog so half in slaap. Poppeloppies so. So jy kan sien daar, kyk hy lang bek. Ons gaan vanoggend kyk of ons vir hulle ons die cute hondjie kan wys. Ja, Vila se vriendjies Luna. Luna is baie oulik. So ons al 'n paar maal hier in die kombi. En Jan, Jan is al baie baie oud. Maar hy is ook baie oulik. Ons het 'n baie baie lekker aand gehad. Weer eens baie baie dankie vir die park and property en die uitnodiging en die markie gister by Franschhoek was fantasties. So ja, ons het dit baie geniet. Sien julle 'n bietjie later as ons oppak en ry. So vir julle wat wonder hoe maak jy ons het dit al gewys, maar vir die wat nog nie hier by ons op Tas op Wiele was, jy baie welkom in die kombi. Ons gebruik is rubbing alcohol, né? Ons gebruik rubbing alcohol want ons het nie soos 'n opwasmanier nie, maar dit maak die koffie en teebekertjies pragtig skoon met paper towels. So dit werk nogal goed en as jy klaar is, dan gooi jy dit net in jou drom. Ons het 'n OK sak vir 'n drom. In elk geval. Hier sit ons kombuisie, ons maak so oggendkoffietjie. En daar's my pop 1, daai een is pop 1 en pop 2. Ons word nog lekker wakker. Ja. Sien julle nou nou. Wow. Kyk, kaas kook. Ek het geen wag. Ja. Nee, ek is stout, mamma. Nee, los Vila se pilletjies. Kyk, daar's Jan, hy is die blinde man. Hy is verskriklik cute. Baie baie oulik. Hy function baie maklik rondom die trappe en goed, nê. Nee. Ja, hy's baie oulik. Hy vat dit mooi rustig. En hierdie een wil net Vila se aandag hê. Sy wil net Vila se aandag hê. En julle, hier gaan ons terug Paarl toe. Hoe was? Het jy dit geniet? Baie, baie die lekkerste mense, lekkerste mense. Lekkerste tyd. En so inspirerend. Hoor jy, ons is vol inspirasie. Ons het planne. Ons het nuwe Tas op Wiele planne. Ons het 'n sak vol Drome. Nuwe drome by die ander drome. En ja, ons het nuwe besigheidsidees. Ons is weer hernie en verfris. So ja, ons is op pad terug. Julle, dis 'n pragtige Sondagoggend. Dit voel so somer alweer. Ja, ons ry hier in 'n mooi agterpaadjie iewers in Franschhoek teen die berge. Dit lyk so Switserland, né? Welkom terug. Welkom Ons terug. hoop julle het dit geniet so baie soos wat ons het. Ons neem julle nou saam Joostenberg vlakte toe. Ons het met die bakkie net een job gekry verlede week om graspolle aan te ry vir twee tuine, waaroor ons baie dankbaar is. Ek het heelwat tuin quotes uit en ja, Môre. Dit is Woensdag 15 April. Ons het 'n optel en aflaai jobie gekry. Graspolle. Graspolle en Vila ry saam. Sy is die graspol ondersteuningshond. Ja. So ons vat julle saam soos eerste tuinwerkie vir die week. Ja, ek het al 'n paar quotes uit, maar lyk my almal is weer besig met ander goeders. Ons gaan vandag weer 'n bietjie aggressief adverteer. Net so. En dan ja, dan wys ons vir julle sodra die polle op die bak is. Bye. Bye. Julle, ek en Michelle en Vila staan hier in die middel van wat veronderstel is om groen vlei gras in Joostenberg vlakte te wees. Nou hier's baie groen gras. So ja, hierdie GPS pin is weird. Ek het die vrou gebel, maar ja, die manne onder by die hek sê dit is hier af, maar hier's niks. So ja, dis 'n beautiful dag. Kyk hoe lyk dit hier op die vlaktes. Lekker, Vila. So ons gaan daai bak lekker vol laai en die mense vlieg. Hulle besprei hier buite. So daar's Durbanville. Daai kant toe is Stellenbosch en daai kant toe is die Paarl. So ja, ek wag al dat my foon lui en dan vind ons uit waar ons is. Pop, Jy is ons hart se klop. Pop, pop, poppeloppies. Pop, pop, poppelop. Jy is ons hart se klop. Pop, pop, poppeloppies. Jy is ons hart se klop. Hey, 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 hey. Jy is ons Werk, werk, werk vir die kombi. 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 Hey! Ons wil net met julle nou gesels oor die Engen Fonds. Ons wil 'n bitter groot dankie sê vir Tanya en Renier. Hulle het vir ons 'n R1000 donasie gegee wat direk in ons Engen Fonds ingegaan Kan ons het. die dankie sê dans sit en doen? Ja. Tanya en Renier. Dankie sê dans. Das op wiele doen nie dankie se dans. Dan ook aan Carmen van Saldanha. Sy het vir ons 'n R100 se petrol geskenk. Ons gaan nog soontoe gaan. Sy het vir ons 'n POP ook geoffer. Sodra ons 'n kansie kry, dan gaan ons ook Weskus toe gaan. Ons sien nogals uit daarna. Ja, want tuine was stil. Ja, maar al ons besighede was stil die week. Night Owl. Ons voel maar seker maar die ekonomiese klimaat wat oom Donnie veroorsaak. Oom Donnie met sy geskietery. Hy en oom Bibi. Dan vir tyd en wyl het ons hierdie week nog nie uitgekom by die battery wat ons vir julle vertel het van laasweekie. Maar Nico het 'n baie oulike ding gekry. Jy gaan nou 'n bietjie meer moet verduidelik, want ek die tegniese aspek daarvan is. Ja, om die batterye aan die gang te hou sodat ons nie nou in die Engen fonds indip, het ek 'n Victron Smart Charger bestel. Hopelik kan ek nog 'n maand of twee uit die bakkie se battery uitkry en uit die kombi se battery, want glo dit of nie, die bakkie se battery lol ook. So once ons dit kan doen, ja, dan kan ek miskien hopelik kom daar baie meer tuine in. Ons hoop so. En dan- Miskien na die reën. Miskien na die reën. Ja. So ja, ek dink hierdie week is dit al van ons kant af. En dan sien ons hulle seker weer volgende week. Ja, hou duime vas dat ons lekker baie werk en besigheid inkry, want Anders kan ons nie weggaan nie. Ja, ons sit nou al by die huis vir 'n paar weke. Ons sit vas. Ja, en Maar ons probeer ons bes. Yes, so ons hou aan. Ons gaan nie opgee nie. Ons werk elke dag. Nico is tans besig ook om die dash te verander daar. Vir 'n rede wat ons later sal deel. Ons sal dit later deel sodra dit gebeur. Baie exciting. En dankie aan al die nuwe subscribers. Welkom by Tas op Wiele. Ons is so bly. Dankie vir al die comments, al die liefde en mense wat ons help en ondersteun met die donasies. Dis awesome. Julle, ons sal dit nie sonder julle kan doen nie. Julle is die beste. Julle is absoluut die beste en ek wil net noem, sit asseblief die notification bell aan. Die rede hoekom, YouTube het, dink ek, het die algoritme verander, so hy wys nie noodwendig wanneer ons upload vir ons subscribers ons Tensy het jy nou upload op die notification. Tensy jy sou jy wou, net sou jy wou. Ja. Okay, en dan is dit vir ons van ons hier by Tas op Wiele. Vila lê lekker in slaap hier. Sy sê hallo en goodbye Bye, Vila. en dan sien ons julle volgende week. Bye. Bye. Ons kom.